Hallo en welkom bij de Jubilee Couch. Ik is Jody en in met me is een wonderlijke dame, Ashanti. Hoe gaat het, Ashanti? Alright, Jody, en jou? Nee, dat gaat goed, dat gaat goed. Zo met mij is Ashanti van de Jubilee Life Ministry Youth en ons doen die volle wapenrusting van God. Zo, ons het gehoor wat die volle wapenrusting van God is en Ashanti, ik wil vir jou vragen. Dank jij dat die volle wapenrusting van God nog relevant is in vandaagse leven? Ja, soos ons het gehoor, ons nou by sister Hilmarie, hoe jy kan jouself verdedig en hoe jy kan groei met die wapenrusting van God. En dit het vir my so geïnspireerd van sommige mense like woorde sê en soos in, en jy kan hulle terug woorde sê, maar deur Godse genade, God lei jou en hy inspireer jou om terug te antwoord. En ja, dit het my, ek het so goed gevoel, donderdag, toe ons hy en luister, ek het om weer gister geluister het, om weer oor te gaan leer om. En ek voel, ja, jy het die wapenrusting van God nodig, van jy het die beskerming nodig, en jy, weet, jy moet weet dat God altijd saam met jou is, dier hierdie tyd. Amen. Ashanti, as ek jou mag vra, draai jy elke dag die volle wapenrusting van God? Ek sal nie sê elke dag hier, maar jy moet hem draai, jy moet jou skoene draai, jy moet sterk in die geest wees. Amen, amen. Ashanti, en as jy nie die volle wapenrusting van God dra nie, wat gebeur dan met jou? Sommige tye voel, soos sister Hilmarie verduidelik het, en soos ek dit nou geneem het in my context, jy mag die woord van die Here verloor, jy mag twyfel aan dit. Soms wonder jy net, hoekom doen die Here nou hierdie ding, hoekom bring hy nou hierdie goede op jou pad, en hy hele goede. En dis net vir my, ons vra soms, hy vra, en dan kry hierdie antwoorde deur die Bybel, en dis net wat ek dink. Amen. So luisteraars, ons het gehoor wat die volle wapenrusting van God is, en daar is mense daar buiten wat dit nie weet nie, wat dit nie dra nie. Julle is vulnerable om dit so te stel, vir die vijand om julle te kan attack van alle kante af. So, om at least net te leer wat een wapenrusting is van God, dra dit en leer die anders dag by dag, draai julle wapenrusting, leer daarvan, gaan dieper daarin. So luisteraars, baie dankie dat julle geluister het. Ashanti, dankie dat jy op die Jubilee Couch is. So van my af, Jody Ann en die wonderlijke en prachtige dame Ashanti, wil ons net sê tot ziens en bye bye. Bye.